Goeienaand, ryklike seën in Christus Jesus vir een en elk. Ek wil graag vanaand met julle deel Johannes 9. Dit is die bekende gedeelte van Christus Jesus wat 'n blinde man sy oë open. En ek sê dit tussen hakies oë open. Ons gaan nou sien, elke wonderwerk wat Christus gedoen het, is eintlik daar om vir jou te wys wie hy is. Johannes in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was self God. Ons lees Johannes 9 vanaf die eerste vers, en toe hy verbygaan, sien hy 'n man wat blind was van sy geboorte af. Met ander woorde, die man is blind gebore. Nee? Hy kon glad nie sien op geen stadium van sy lewe nie. Van sy moederskoot af was hy blind. En dan vra sy disippels vir hom, wie het gesondig, hierdie man of sy ouers? En Jesus sê nie een van hulle nie. En ek moet die werke doen van hom wat my gestuur het, solank as die dag is. Die nag kom wanneer niemand kan werk nie. So as net een teksvers teruggaan, maar die werke van God moet in hom geopenbaar word. Solank as ek in die wêreld is ek die lig van die wêreld. En toe hy dit gesê het, spieg hy op die grond en maak klei van die spieg en smeer die klei aan die oë van die blinde man en sê vir hom, gaan was jou in die badwater Siloam, wat vertaal word uitgestuur. Nee? Dit is wat daar gebeur, fisies voor almal, dit is wat Jesus doen. Hy spoeg op die grond, hy maak klei en hy smeer dit aan die man se oogholtes. En die diep saak hier is, hierdie man is sonder oog gebore. Hy het nie oog gehad nie. Al die ander wonderwerke sal jy sien dat daar's nie een wat vergelyk met die ene nie. Op 'n stadium met Jesus sy vinger in iemand se oor gedruk. Jy weet, in Lukas vertel dit vir ons. Maar tussen al die ander wonderwerke is daar nie een wat vergelyk met hierdie ene nie. Die spoeg op die grond, op die klei en van dit 'n klei maak en dit aan die oë smeer of dan aan die oogholtes. En dit is om vir jou te wys. In Genesis 2, vanaf vers 5, maar 'n mis het opgetrek uit die aarde en die hele aardbodem bevochtig. En die Here God, en dis die eerste keer wat die naam genoem word, die Here God, het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van lewe geblaas, so het hy dan in die mens 'n lewende siel geword. Hier doen Christus presies dieselfde as wat die Here God gedoen het in Genesis 2. Hy vat stof, hy maak klei daarvan en hy vorm oë vir 'n man wat blind gebore was. Hy het my sê, weet jy wat Dani, jy is nou heeltemal die klits kwyt. Dis alright. Maar die tweede gedeelte van Genesis hier sê, en hy het die asem van die lewe geblaas in die neus. En dit is Johannes. Weer eens, wanneer Christus aan die apostels verskyn nadat hy gekruisig is, en weer opgestaan het, wat sê die woord? En hy het oor hulle geblaas en vir hulle gesê, ontvang die Heilige Gees. Weer eens asem van lewe gegee, want die Heilige Gees is die Gees van lewe, van nuwe geboorte. Nadat jy gesterf het saam met Christus in die doopbad. Alles seën en voorspoed. Mooi loop.